Welkom by die Klipkouers Potgooi reeks waar ek gereeld gesels met entrepreneurs en impakmakers ten einde die beste praktiese advies met jou te deel. Ek is jou gasheer, Jacques Passon. En onthou om na ons nuwe besigheid van landbou potgooi reeks, genaamd Boerpot, te luister. Laat die wiele rol. Jacques Passon, Rudolf van der Westhuizen en Albert van Wyk gesels oor entrepreneurskap en spesifiek Albert se televisiereeks Maak my 'n miljonair entrepreneur van die jaar kompetisie, waar leerders wat hulle eie besighede bedryf meeding die gesogte titel. Lekker leer en lekker luister. Rudolf, welkom weer in die ateljee. Dankie Jacques, lekker om hier te wees. Dis lekker om altyd om jou hier so te hê, Albert. Baie welkom. Dit is Lekker om nou hier te gesê, wees. nou wat sit? Dit is 6 jaar in the making. Yes, en nie yes. hieroor of daaroor. Dis nou maar net, dis daai kyk, as ek my familie een keer in 2 jaar sien, dan hoef jy seker nie sleg te voel nie. Ja, dis 100%, lekker om hier by julle te wees vandag, ja. Maar ons kom ons spring uit die blokke sommer vinnig weg. Jy weet die hele ding is 'n entrepreneurskap. Ek dink jy het nou baie awesome inisiatief. So, maar jy's al lankal met die kinders besig. Albert, maar sal dit nou uitpak. Wat julle nou next level gevat het, ek dink TV is altyd jy weet dis 'n baie hoë benchmark, so wel gedaan, maar ek sal dit aan jou oorlaat om bietjie te verduidelik wat alles daar gebeur het, maar begin by die begin. Stel julle self voor, vat 3 minute, laat die ouens kos recap. Alright, ek sal wegspring. Ek is Rudolf van der Westhuizen. Ek is die CEO van die Mos Initiatief en die Mos Initiatief is 'n privaat Afrikaanse skolenetwerk wat poog om Afrikaanse onderrig te verseker en uit te bou in hierdie land. En miskien net hoe ek daarbey betrokke geraak het, ek dink, ek het al baie daar gedink, hoekom het hulle my gevra om hierdie ding te begin, toe die Trust vir Afrikaanse Onderwys 5 jaar terug die idee gehad het om met die Mos te begin, en ek dink die antwoord is die entrepreneur in my. Ek dink daar was veel beter CEO's waarskynlik wat hulle kon aanstel, wat baie meer ervaring het as CEO's, maar hulle het 'n entrepreneur gesoek wat weet hoe om iets van niks af te begin. En eintlik waar ek nou staan is ek so 'n bietjie in vreemde waters, want ek is nou in 'n besigheid wat aan die gang is, en ek het meer in my lewe besighede begin en dan verkoop of aangegaan na 'n volgende ding toe. So dit is nou vir my nuwe waters, waar die begin was vir my gemaklik. Comfort zone, as ek die Engelse woord kan gebruik. Entrepreneurskap is eintlik deel van my DNA. Ek het in my standaard 5 jaar, destyds toe ek 13 was, my eerste besigheid begin. En klomp besighede daarna, terwyl ek gestudeer het, 'n golf driving range begin, byvoorbeeld, wat ek verkoop het toe ek aanbeweeg het en by PricewaterhouseCoopers begin het. En my journey het eintlik in Bekomrek geëindig nadat mense vir my gesê het, as jy entrepreneur wil wees, Bekomrek is 'n goeie rigting om te studeer, jy gaan goeie besigheidservaring kry, en toe raak ek so 'n bietjie vasgevang in die, noem dit nou maar die corporate rat race. En Golden handcuffs. Absoluut. En die geleentheid gekry om oorsee te gaan, en toe ek terugkom van oorsee af, toe ek die geluk aan my kant dat ek 'n bietjie geld weggesit gehad het, wat ons oorsee kon spaar, omdat jy min belasting betaal en dollar verdien. En ek het die geleentheid gehad om so 'n bietjie entrepreneur te speel. En ek 'n paar besighede van die grond af gebring, en wat nou nog suksesvol hardloop, en so 3 jaar later het Mos oor my pad gekom, en ek het toe uitgestap uit daai ander besighede, en het oorgelaat aan my vennote wat nou aangegaan het met dit, en my Mos begin. En een van die goeders wat ek teruggebring het van oorsee af, was nie hierdie belaglike idee van jy moet Richard Branson wees om 'n entrepreneur te wees nie. Ek het besef in Amerika, van 'n ou wat 'n tonal trimmer verkoop tot Facebook, is al 'n plek in die mark voor, en om 'n entrepreneur te wees is nie noodwendig net om die nuutste beste ding uit te dink nie, maar is om 'n eenvoudige besigheid of 'n eenvoudige ding wat 'n consumer of 'n kliënt daar buite nodig het, te kan oplos. En dit beter te doen as die volgende ou wat dit probeer doen. En ek het in Suid-Afrika teruggekom met klomp idees van wat ek gaan doen en hoe ek dit gaan doen, en wat my hart toe laat klop het is, hoe kan ek ander mense ondersteun en help om hulle
self beter te maak, of dit nou hulle besigheid is en of dit nou hulle lewenstyl is, hoe kan ek dit doen? En my passie eintlik vir entrepreneurs het ek begin uitleef deur 2 besighede waar ons eers 'n butiek rekenmeestersfirma het. Ek sê butiek want is glad nie die tradisioneel jy kry jou state einde van die maand en dan gat jy nie. Dit is die fokus is hoe kan ons jou help om jou besigheid te groei? Hoe kan ons jou help om finansiëel slim te dink oor jou besigheid? 'n Klein besigheid het nie die vermoë om noodwendig 'n CA aan te stel nie, maar as hy toegang het tot 'n CA wat hom kan help dink om die besigheid uit te brei en goeie besigheidsbesluite te neem, dan is dit 'n goudmyn. Absoluut. En so daai fokus is meer om entrepreneurs dan te help om hulle besigheid te ontkiem. En daarmee saam het ek 'n bemarkingsbesigheid of in die markbemarkingsspasie wat webwerwe en mobile applications of toepassings toeps ja skep en juis om vir die ou op die hoek te kan die vermoë gee om te kan kompeteer met 'n of 'n groter maatskappy daar buite en dit is juis gefokus op die kleiner besigheid. Ek dink die een ding wat heeltyd in my kop hang is in die eerste wêreldlande is 70% van werke wat geskep word deur die small medium enterprise geskep word. Die kleiner besigheid. Ja, 10, 15 personeellede, maar daar's hordes sulke klein besighede. En ek dink in Suid-Afrika sukkel daai klein besighede want ons landskap en regering maak nie voorsiening vir begin besighede om hulle vinnig van die grond af te kry nie. Wat ek bedoel daarmee is, daar's 'n klomp goeders wat byvoorbeeld hoe om belasting te registreer. Hulle maak dit so moeilik om getroue landsburger te wees en geregistreer te wees, dat dit eintlik amper onmoontlik is vir 'n nuwe besigheid om volgens wet te kan opereer. En ek dink ek wil sê daar's baie naïwiteit wat daarmee gepaard. Sien noodwendig dat ouens is nou hy word wakker en hy wil nou 'n skelm wees nie. Ek het 'n voorbeeld onlangs vir die ou vir my sê hy tel wat by. So 'n nuwe start-up vra die kliënt van kom jy tel jy wat by? Hy sê net maar dis hoe dit werk. Dis hoe dit werk. Hy sê nee buddy. Jy's nie gewet geregistreer nie. Dis nie jou 15% nie, maar dit is net blote naïwiteit. Ja, en ons omgewing in Suid-Afrika is nie opgestel om te sê kom, doen 'n besigheid. Hier's alles wat jy nodig het om 'n besigheid te begin. Skep werk nie. En terwyl werkskepping is die nommer 1 prioriteit in hierdie land. So dit is, ek dink waar my hart vir entrepreneurskap en in hierdie land lê is, ons moet almal kry om 'n klein besigheid te begin, sodat ons 40 miljoen mense wat nie werk het nie, kan werk gee. Ja, gou daarvan. Hou baie daarvan. Gee ons net vinnig mos waar jy weggespring het. Ek weet die mos inisiatief en dan waar is julle nou? So ons het die 5de Julie 2019 weggespring met niks. Ek het aangestel die 1ste Julie met 'n belofte dat ek jy kon daarom uitsien na COVID. ja, dit was eerste jaar. Gelukkig. En ek die 5de Julie het ek 'n maatskappy geregistreer met die naam die Mos Inisiatief en daai selfde dag 'n bankrekening oopgemaak en daar het ons begin. Waar ons nou 4 jaar en 4 maande later staan. Ons het 9 skole reg oor die land, fisiese skole wat 5 kleuterskole insluit, 2 laerskole, 2 hoërskole en dan het ons 'n aanlyn tuiskool wat meeste mense as ek sê ek's van Mos dan sê hulle van die aanlyn skool dan sê ek nee dis maar net een van ons 10 entiteite wat ons het. Dit is die enigste een wat landwyd bemark word, so dis hoekom almal van hom weet. Ja. Die ander bemark ons net in die geografiese omgewing waar hulle werk. Maar ons staan op so 1700, 1800 kinders op hierdie stadium wat ons dien, waarvan omtrent 700 in die aanlyn skole. So 'n groter deel van ons kinders is in fisiese skole, net om daai perspektief te stel. En ons is dan so 160 personeellede wat hierdie 1800 kinders dien oor die land. Ons het letterlik skole in Noord-Kaap tot in Julle het nou Middelburg, nê? Wat is besig om te bou in Middelburg, om Januarie daar te begin. Wel gedaan. Dit is drukwekkend. Albert. Ja, so ek's Albert van Wyk. My job description is ek create nuwe entrepreneurs.
en dit is wat ek doen elke dag van my lewe. Saam met dit is ek ook 'n entrepreneur, eiendomsbelegger. Ek het 2 best-selling boeke daar buite uit en ek love wat ek doen elke dag. En my storie het humble beginnings. Ek het baie arm groot geword. Waar sou het jy groot geword? In die moot van Pretoria. Die moot. Ek Ek weet net, ek ben jou vinnig in so 'n paar motoriste wat luister na Ek het 'n motoriste. Daai is so idee. Ek sit in 2016 is ons hier in die land in Pretoria en ek sit daar in Linwood Bridge, eerste keer in my lewe daar's 'n business breakfast. En nou Meyer Leroux van Buffelsfontein, hulle het nog 'n day job gehad, nê. Yes. En daar was nie soos Hy was barkolie. saam met my op skool gewees op Appies. Dis ja. En ek nooi hom na die ding toe en die ou sit daar en ek gesit daar voor hom en chat ons. Ek sê, "Nou waar kom jy vandaan?" Die moot, sê hy. Ek sê, "Waar's die moot, nê?" So ek het nog ooit in my lewe van die moot gehoor tot en met 16 en ek spandeer baie tyd daar. Ons is trots op waar ons vandaan kom. Nee, is 'n lekker plek man, is 'n lekker plek. Dit is waar jy 'n erf gehad het sonder gras. So jy weet, daar was net grond. Die erf was dan groot. Burger erf. Ek kon lekker met my karretjie speel in die grond, maar ons het nie gras gehad nie. Daar's sulke lane waar ek vandaan kom. En as jy in skool is, vra die eerste ding wat die kids vir jou vra is, en wat se laan bly jy? Pragtig. Want as jy in van die laer lane bly waar ek gebly het, dan kan jy nie maatjies wees met die kids wat in die hoër lane bly nie, want hulle het gras. Jy weet, so dit Jy's hier ernstig. Nie geld nie. Was klassisme absolute ding. Gesond. Veral in ons area, daar's 'n berg aan hierdie kant en 'n berg aan daai kant. Dit mos nou is Waverley, né? Nou kom ek nou van Ja. Waverley, weet ek, want Bloemfontein is die posh deel die stories, is Waverley, net so baie. So die moot is so halwe 'n diep kan jy maar sê uitgekerfde deel en aan albei kante is daar 'n berg. So daar bly obviously mense aan albei kante op die berg. Ja. En dan kry jy die gepepel kan jy Die nou maar onder sê, in die vallei. waar ek vandaan kom wat onder in die middel bly. Maar my storie het basically daar begin en dit het gekom op 'n plek waar jy by 'n skool soos dit het kids wat elke dag nuwe gifts en geskenke en speelgoed en goed kry en as jy jou ouers vra of jy dit kan kry, dan is dit net soos van nee, jy kan nie daai speelgoed kry nie en my pa was 'n baie wyse persoon gewees. Hy het vir my altyd ge-challenge en dan sê ek vir hom, "Pa, ek soek ook 'n fiets om skool toe te ry." En sê hy vir my, "Ja, Albert, jy kan definitief 'n fiets kry om skool toe te ry. Hoe gaan jy dit kry?" En het sit hy my ge-challenge en ek het toe in entrepreneurskap ingekom as gevolg van dit. So my pa sê ja, dan sê ek vir hom ek wil hierdie speelding koop, ek kort R100 en sê weet jy wat, oom Henny se grasperk lyk bietjie lank. Jy weet, is daar nie iets wat jy daar kan doen nie. En so het ek in entrepreneurskap ingekom en in laerskool het ek begin speelgoed verkoop by die skool. Ek het gras gesny, kar gewas. In hoërskool het ek toe 'n konstruksiemaatskappytjie begin en dit is waar dit regtig begin 'n momentum vang het. Ek het soos afdakke gebou en paving gepak en Maar jy obviously nou goed met jou hande. Geverf en ja, dit wat ek kon doen. Ek kon nie 'n spesery raak en uitwerk doen nie. Ek was by HTS John Foster gewees. Okay. So daar het ek geleer hoe om te swys. Ja. Jy weet en hoe om bricks op mekaar te pak en ek het daai skills gebruik in die middag na skool en oor naweke het ek altyd gewerk en so het ek vir my eie inkomste gegenereer en met my konstruksiebesigheidjie en al die ander besigheidjies rondom my het ek toe eventually op die ouderdom van 19 my eerste eiendom gekoop. En toe is jy toe nou heeltyd nog steeds in die moot? Ja, ek bly vandag nog daar. My hemel, so daai was jou wêreld. Hy bly net op die berg. Hy's in 'n hoër. Ons het nou 'n stuk van die berg gekoop waar ek 'n gat grawe om my huis te bou. Ja, en dan gaan gras wees. Verseker, mooi gras. Jy weet daai golfbaan gras, dis wat ek sê. So ja, en toe op 22 kon ek myself 'n miljonair noem. En toe het ek nog steeds gaan swat, die normale roete gestap, jy weet, my maale het en my paale het verwag, jy weet, jy moet gaan goed doen op skool, dan swat, dan 'n mooi werk kry. Dis my industrial revolution mindset, nee, dit is maar net. En ek dink wat baie kids mee struggle ook is, ons baie keer baie pressure op dit. I mean, ek was die eerste persoon in my hele familie wat kon gaan swat het. Sure. Ek is die eerste persoon wat 'n graad gekry het in my hele familielyn. En daar was baie pressure om dit te doen. Maar dit ek Wat het jy gaan swat, so by the way? Bedryfsingenieurswese. Okay. By Tikkies. Okay. En ek het klaar gemaak en ek het 'n jaar gewerk as 'n bedryfsingenieur. Intussen het ek toe nou nog
properties en so gekoop, en na 'n jaar het ek net besluit, dis nou genoeg, jy weet, genoeg is genoeg, dit was lekker, maar dis nou klaar. Ja. Absoluut. en ek het besluit, ek moet terug aan Suid-Afrika. Daar's soveel ander kids in die moed, wat ook moet weet, wat ek nou geleer het uit my storie uit my journey uit, en uit my experience uit. En toe skryf ek 'n mini boekie, wat sê, hoe om 'n miljonair te word op 22, en ek gaan na Wonderboom Hoërskool, Oosmoed en John Foster toe, en ek begin met die kids hierdie konsep te deel. En toe ek weer sien, toe tel die media daarvan op, en toe begin ek gefeature word in media en op TV en so, en toe begin skole my reg oor die land bel, en sê, Albert, kom vertel vir ons kids ook hoe om miljonairs te word. Ja. En ek klim in die kar en ek ry. En dit was 2017. Yes. Toe publish ek my boek, How to Become a Millionaire at 22, en ek travel die land. Ek het net in die kar geklim en gegou. Enige skool wat gebel het ek gaan sien. En nou is dit al 6 jaar later, Yes. en nou het ons hier die hele ding verander in 'n massive movement. Ons het 'n TV-show, die show se naam is Maak My 'n Miljonair, en die doel van die show is om entrepreneurskap bekend te maak by skole, om kids bloot te stel aan entrepreneurskap, en dan ook om huidige entrepreneurs in skole te vind, wat net 'n bietjie mentorskap nodig het, wat net 'n bietjie raad of hulp nodig het om in die regte rigting gepoint te word, en ons vind daai entrepreneurs en ons mentor hulle, en ons guide hulle, en ons help hulle om suksesvol te wees, want daar's baie entrepreneurs wat net soos ek was, wat uit 'n huis uitkom waar jou ouers is nie entrepreneurs nie, jou ouers is nie miljonêers nie, jou ouers is nie besigheidseienaars nie, niemand in jou familie is nie, so wie gaan jou leer hoe om besigheid te doen? En hy sit daar agter in die klaskamer of op die paviljoen, of hy stap op die stoepe van die skool, en hy wens, daar's iemand wat na sy skool toe kan kom om net 'n paar tips te gee. En dit was ek 'n hele klomp jaar terug gewees. En daarom gaan ek nou na die skole toe en sê, ons sal jou mentor. Ons sal jou net touwys maak in die regte goedes. So dit is in 'n nutshell waarmee ek besig is, en die Mos inisiatief het ons gejoin op die TV-show hierdie jaar, en dit was 'n amazing So via, journey. nee, so via, ja. Amazing journey. Ons het vroeër hierdie jaar 50 skole besoek, reg oor Suid-Afrika. Pragtig. Ek het met 42,000 hoërskoolleerders gepraat. Ons het 144 entrepreneurs gekry wat reeds besighede het, wat running businesses het, wat goed doen, wat ingeskryf het. Ons het 50 gekies, eventually 20, 'n top 20 gekies, ons top 10 in die wenner. En in 8 maande, met die mentorskap wat ons hulle gegee het ons top 20 'n gesamentlike turnover van 1.2 miljoen rand gedoen. Hierdie is hoërskool entrepreneurs. Dit is wonderlik, man. Hulle het 'n totale profit van oor die 500,000 rand ingebring, en hulle besigheidsgroei was 52,000%. Nee, heerlikheid. Nou as jy dit in 'n boardroom meeting sê, jy sê, luister, ons besigheid het gegroei met 52,000%, dan gaan almal jou skeef aan kyk, maar jy weet, van hierdie kids toe hulle ingeskryf het hulle begin met R200, R50. Die een kid wat die meeste groei gekry het, die een entrepreneur, hy het begin met R2,000 in sy eerste maand, nadat hy ingeskryf het. Sy laaste maand het hy R47,000 gedoen. Jos, So dit is astronomies. en dis net deur 'n paar konsepte te deel, Yes. wat belangrik is. Ek wil sê 'n bietjie point and tweak. En goeters wat ek nou geleer het uit my journey Yes. uit, goeters wat mense soos Rudolf geleer het uit sy journey uit. Ons vat hierdie kids en ek train hulle nou as 'n mentor in persoon, konstant, vir 8 maande lank. Maar dan vat ons hulle ook na die Mos inisiatief toe, waar Rudolf hulle coaching gee. En hulle leer van al die established entrepreneurs en mense, en 'n klein dingetjie wat iemand vir hulle dalk leer, soos Rudolf se verduideliking van 'n besigheid is soos 'n vliegtuig. Ek meen net daai klein ding van al die verskillende moving parts, en hulle begin dit so sien, Yes. kan 'n massive verskil maak vir 'n hoërskool entrepreneur op daai stadium van sy karier. En dit is Albert van Wyk. Dis my passie. Yes. Dis wat ek love om te doen. Dis wel gedaan. Daar's vir my, ek dink ek sal altyd weet, as jy 'n ding besigheid wil begin vir Suid-Afrika, moet ten minste 3 niche-wise 3 diep wees. En wat vir my altyd musiek vir my oor is dit toevallig nog 'n passie ook is. Jy weet, so daar's jy's definitief hier 3 diep in terme van jou teikenmark, waar is Afrikaans, is hoërskole. Jy weet, en by the way, dis is onbediend, nee. Ek dink dit is die ander ding, is daar's vir my so 'n helse leemte. En ons sal dit 'n bietjie uitpak, want ek wil amper sê, jy weet, wat is daai volgende stap? Hoe los ons hierdie probleem op? Want jy kan net soveel ouens sien. Jy weet, dis amper vir my, dit begin by die voorligter, is vir my, die skoolhoof is actually vir my die probleem.
is eintlik, as ons nou eerlik is, wel, jy hoor wat ek sê, dis daai top-down leadership van, okay meneer skoolhoof, wat ek gee nou 'n voorbeeld wat vir my interessant is, en daar's nie 'n verskoning nie. Om het landbou so ontplof, nou begin elke, hier's Waterkloof, hier het hulle skielik loods hulle landbou program van graad 10 af, daar's 'n trekker waar daar gesponsor is, hier, landbou, weet, daar's loopbane in landbou, ek wil weet, waar is die klein besigheid, hoekom hardloop ran die skool nie die snoepie nie, jy weet, simpel goedjies in terme van jou hande vuil maak. So dis interessant dat jy dit noem, 'n hele paar van my entrepreneurs wat ek mentor supply aan die snoepies van skole. Hey! So hulle ran nie die snoepie nie, maar hulle hanging fruit. Hulle supply die snoepies. So, maar Rudolf, ek meen, jy werk baie met die hoofde van die skole. Ek weet nie, wat is jou opinie daarop? Man, kom ek gee eers gou die hoofde net 'n blaaskans, want ek dink dit is onregverdig om van hulle te verwag. Ek mag nie veralgemeen nie. Om hierdie las te dra. Ek dink, kan ek net gou teruggaan na waar met Albert se storie waar ek en hy by mekaar uitgekom het. Ek het hierdie droom gehad van die begin af wat ek mos begin het, dat wanneer ons op 'n groot genoeg plek is, wil ek in elke skool en ek 'n projek loods van graad 10 tot graad 12 waar daar entrepreneuriese, noem dit nou maar, kursus is waar die kinders ingaan, wat nie deel is van hulle 6 of 7 vakke wat hulle eksamens krijg. Dit is amper soos 'n klub na skool, soos 'n rugby, buitemuurse aktiwiteit, ja. En dit eindig waar hulle dan in matriek om klaar te maak voor amper soos 'n Sharks Den, klomp entrepreneurs, regte entrepreneurs sit en hulle besigheid wat hulle in 3 jaar se tyd opgebou het en al die dele geleer doen het voorlê vir hierdie span entrepreneurs. En dan die skool met 'n begroting hê waar wat ook al entrepreneur aan die prys wen vir die beste entrepreneur van sy skoolgroep kry 'n gesekerde bedrag geld wat dan 'n saadkapitaal vir hom is om direk na skool aan te gaan met sy besigheid. En die gedagte in my kop is dat so 'n ding kan veroorsaak dat daai kind en dalk 2 of 3 van sy skoolvriende wat hy aanstel, het onmiddellike werk na skool. En potensieel sit daai entrepreneurs en sê, maar hey, ek hou van die ouetjie wat 2de en 3de en 4de beste ook was, ek wil met hom partner en vir hom ook 'n paar rand gee en 'n 10, 20, 30% sy besigheid insit en hom mentor of haar mentor. En so dit was my droom, maar ons is nog nie groot genoeg om by dit te wees nie, en toe hoor ek van Albert se storie en ja, ons het van die eerste koffie wat ons gedrink het, ons sê, ek wil sê, jy op dieselfde golflengte. Ja, ek sit oorkant Rudolf en ek sê vir hom, Rudolf, ek het hierdie ding wat ek doen, ons noem dit 'n brandbank. en ek soek vir, en nou verduidelik ek vir hom wat ons doen, maar dit is presies wat hy nou verduidelik het, en ek sit oorkant om en pitch hom op hoe ons hierdie jonge entrepreneurs nou op die brandbank sit, en dan so 'n paneel van entrepreneurs wat hulle moeilike vrae vra, en ek dink hy het seker daar gesit en gedink, ja nee, ek verstaan, dis exactly wat ek ook wil doen, so ek kan nou maar op en verduidelik, sê net waar ons moet begin. Yes. En dis wat my opgewonde gemaak het, want my droom kan verwesenlik word binne in Mos, maar dis 'n groter landskap as net Mos. Natuurlik. En ek dink dis waar die vennootskap met Albert so valuable is ons kan baie groter reikwyd hê en kinders se lewens verander. En as jy dink in 'n klas van 100 kinders, as jy 3 of 4 entrepreneurs uit elke klas uit kan kry en hulle kan elkeen 3 of 4 kinders aanstel, dan sit jy met 12 van die 100 wat klaarwerk het. Kom ons sê jou tradisionele 10% wat gaan studeer, dan is 22 van die 100 is eintlik alright. En die ander 80% is dan wat ons moet vaardighede kry om werksgereed te kan wees in iemand anders se besigheid. En dit is die werk van 'n skool, is om 'n kind voor te berei vir die werksplek of voor te berei vir die lewe na skool. En ek dink ek het net 'n bietjie die hoofde kry, kom uit die tronk uit gratis kaartjies gegee. Maar ek dink die probleem met akademie in die groter perspektief van professore tot skool onderwysers en hoofde is
meerderheid van hulle was nooit in 'n ander plek as in 'n skool of in 'n akademiese omstandighede en ek sê nie dit is 'n slegte ding nie. Ek sê nie dit hulle het 'n beperkte perspektief. Vir my wat 12 jaar op skool was en toe 15 jaar se besigheid gedoen het en nou terug is in 'n skoolomgewing, my perspektief is heeltemal anders as 'n skoolhoofsin wat 20 jaar se skoolervaring gehad, want hy 12 jaar was hy op skool, toe universiteit vir 5 jaar en nou 20 jaar se skool. So hy is eintlik nog net die hele tyd in akademiese omstandigheid wat nie noodwendig besigheidsgerig is nie. So om van hom of haar te verwag om kinders te leer om besigheid te doen, dis so goed om te sê, hy's 'n ou wat nog nooit rugby gespeel het nie, maar gaan rugby spring mekaar af. Gaan nie kan nie. En ek dink dis hoekom ek vir die hoofde kom met die tronk gratis kaartjie gegee het, want hulle is nie opgelei om entrepreneurs te wees nie, en hulle het ook nie die ervaring om entrepreneurs te wees nie. So dit is ouens soos ek en Albert, wat daai agtergrond het, wat moet inkom in 'n skool en entrepreneurs wees. En jy kan ook nie van die rekonderwyser verwag om kinders entrepreneurs te maak nie. Alhoewel, daar is wonderlike ouens in die skool. Ek dink aan meneer Piltron, wat my rekonderwyser was. Hy het my entrepreneur eintlik gemaak. En behalwe dat hy nie kon glo dat ek ooit gekwalifiseer het as 'n CA nie, maar hy het letterlik 'n asblik besigheid gehad wat hy op pad skool toe, hy asblikke opgetel en op pad huis toe, hulle gaan leegmaak en dan gaan gee dit vir mense terug. En hy het rek aangebied uit 'n praktiese perspektief uit van 'n besigheidsagtergrond af. Maar daar's min onderwysers wat werklik daai vaardighede het in hulle lewens, so hulle kan dit nie oordra nie. So ons moet ouens soos ek en Albert betrokke kry. Wat ek by kan dra daar is, ek moet sê, ek doen hierdie nou van 2017 af, en in die begin het ek net school talks gedoen, en nou met die Maak My 'n Miljonair projek het ons nou die laaste 2 jaar, die hoofde en die onderwysers se gesindheid het aansienlik verander teenoor entrepreneurskap. Ek sal sê meeste van die skole waarmee ons hierdie jaar gewerk het, eintlik sal ek sê 45 uit die 50, is regtig goed gesind gewees teenoor ons. Ja, ek wil nou sê, ek het hier 'n nota gemaak van 'n stigma. Daar's die stigma om ons kom by die skool aan, die hoof kom groet ons, baie welkom hierso, jy voel tuis. Ek dink dit het verander oor die laaste paar jaar. En ek dink onderwysers en hoofde besef, luister, hierdie is 'n belangrike element. Daar is nog nie die plek in die curriculum vir dit nie, daar is nog nie die na-uurse tyd vir dit nie, want die kids word gebombardeer met toetse en eksamens en projekte en sport, so hulle het nog nie daai gap gemaak nie, maar hulle maak al reeds die gap vir my en my span om in te kom en om tyd te kan spandeer met die kids en te praat oor entrepreneurskap, en hulle is bly om ons te ontvang. So ek wil eintlik 'n shout-out gee vir die hoofde en die onderwysers daar buite wat die moeite doen om die deur oop te maak. En ons gee ook elke jaar 'n prys vir die skool wat hulle entrepreneurs die beste ondersteun. Ja. En ek kan al vertel van skole wat allow dat die kids trade op die skoolgronde. Soos die Snoopy. So. Wie kan jy name noem? So, wie as jy nou 3 skole moet uitlig? Ja, ek wil nou nie uitlig nie. Dan trek ek nou voor, maar die skool wat hierdie jaar die skool wat hierdie jaar ons kompetisie gewen was Hoërskool aan Strydom. Hulle is 'n Naboomspruit. En hulle laat toe dat die studente op die skoolgronde verkoop. Hulle het nuusberigte geprint van hulle entrepreneurs. Hulle support hulle entrepreneurs om hulle produkte in die community selfs te verkoop, om te adverteer op hulle platform. Okay. En Hoërskool Hans Moor het eintlik tweede gekom in daardie reis. Hulle het hulle studente net so erg ondersteun. En selfs aan die ouers bemark dat hulle entrepreneurs daar, en ek kan dit eintlik sê van 10 of 20 van die skole wat ons besoek het. Hulle is goed gesind, en ek dink die stigma het verander oor die laaste ruk. Ek dink 'n paar jaar terug was dit nog net rugby, cricket, jy weet, akademie en so, en wat ek nou deesdae baie meer sien is, al word 'n groter klem gelê op entrepreneurskap is ook belangrik, en jy moet ook daaraan dink, en to be fair, ek dink dit is moeilik vir 'n onderwyser of 'n hoof of 'n skoolsisteem soos dit huidigelik opgestel is, om entrepreneurskap te coach, of om entrepreneurskap te leer vir 'n hoërskoolstudent. Ek weet nie of jy kan in 'n klas sit en leer hoe om sales te doen nie. Ek challenge my entrepreneurs, maak 'n lys van 50 besighede wat jy wil gaan sien, en jy gaan sien daai 50 besighede door to door. En dan kom hulle terug na my toe na my challenge na 'n week, en dan sê hulle, oom Albert, ek het 50 besighede gaan sien en 10 het ja gesê.
En dan voel jy so half, jy weet hartseer, want hulle het 50 mense gaan sien en net 10 het jou gesê, maar dit is die les. Dit is hoe jy entrepreneurskap leer. Jy moet bietjie geld verloor, jy moet bietjie geld maak, jy moet prakties iets doen. En ek dink in 'n klaskamer setup is dit moeilik om daardie lesse oor te dra. Jy kan vir iemand ure lank leer hoe om al die goeders te doen, as hulle dit nie actually implement nie, dan gaan hulle nie die les reg leer nie. Ek dink entrepreneurskap word geleer deur experience. So, daar moet 'n program wees soos Maak My 'n Miljonair, wat die kids challenge, wat regte wêreld besighede het, wat dit moet implementeer. En hulle moet op ons program met hulle elke maand hulle boeke submit aan die einde van die maand, so ons trek hulle groei. Dis 'n sustainable program. Daar's 'n WhatsApp nommer waar hulle heeltyd kan mentorskap kry en raad vra. Daar's 'n kursus wat hulle verniet kry, wat hulle deurwerk. En dis 'n konstante 9 maande proses. Nie net teorie nie, maar aksie en experience en praktiese implementasie van die goed wat ons hulle leer. En ek dink dit is hoe jy entrepreneurskap coach. En hopelik in die toekoms kan daai programme 'n permanente deel van skole vorm. Maar vir nou het ek my lewensmissie gemaak om jong entrepreneurs te create en te help. En dis hoe ons dit nou doen. Ek love it. Ek dink die een ding wat duidelik is, en ek gaan nie die skoolhoofde baie sleg gee nie. So is jammer, well done, maar die een ding wat ek eerstehands dit teëgekom. Kyk, ons al die jare ons getuieskool. My kinders is in Engeland gebore, ons het in Suid-Afrika aangekom. Ek het altyd gesê ek sit nie in 'n goddelose Engelse skool nie. Nommer 2, ons praat net Afrikaans. Ek is nie bekommerd oor die Engels nie. Hulle bly in Engeland, hulle sal Engels leer praat. En ons kom toe terug en verlede jaar het my laaitie toe sê hy is lus om skool toe te gaan. En ons het hom ondersteun, en natuurlik Sissie het vir Boetie gevolg, het sy hoërskool begin hierdie jaar, so ek gaan nie sê by die skool is nie, maar die punt is, nou begin ek met oueraande, wat vir my en my vrou is nogal weird, jy weet, ons was laas by oueraand, toe die onderwysers oor my geklaat, jy weet, en my maal daar was, so, nou sien ons hierdie ding, en ek begin, wat ek hoor is, klink vir my dieselfde, jy weet, ek hoor dieselfde narratief, ek sien dieselfde goed as back in the day, maar wat my begin plaat was die mindset van leierskap van, as jy nie hard genoeg leer nie, gaan jy matrikulasie vrystelling kry. En as jy dalk gelukkig genoeg is, gaan jou pa is dalk 'n entrepreneur, en dan sal hy vir jou, wat ironies was, ek is nooit eers gevra, wat doen ek nie? So ek sit in 'n vertrek waar jy sê, as jy gelukkig is jou pa entrepreneur, en ek sê, ja, ek is ene, en by the way, my laaitie is besig, hy is baie sterk met editing en so, en hy edit van die onderhoude. Verstaan jy, so nou sit weer die hande vuil maak, kyk hoe lyk hierdie wêreld, maar okay, die punt is net, en ek wil nie veralgemeen, so ek sê, daar's nog steeds daai, jy moet 'n matrikulasie, jy's wit, jy's Afrikaans, jy's 100ste in die ry, en as jy nie 90 of 95 kry nie, is jy en jou moeder. Jy weet, so, dis daai, te veel van dit nog steeds, wat vir my bietjie weird is, met ander woorde, ek praat nie van die coaching komponent, of ek praat meer net van 'n mindset, om te sê, kos maak die deur vir Albert, hulle oop, ten minste. Jy weet, so ek dink, daar's kort nog baie meer skoolhoofde wat net die deur oop maak, so dis wat ek bedoel met, ek sou sê my kritiek, want ek stem saam, hulle gaan nie oormôre, skielik weet, maar dan kan ek 'n tree verder gaan, en dan gaan ek veel die kanker in die tersiêre instansies. Nou weer eens, so kom ek het kritiseer, ek deel daarmee, was toe ek met die besigheidskole deur mekaar raak. Noordwes Universiteit se besigheidskool, ek's nou besig met my ou alma mater, die Universiteit van die Vrystaat, wat 'n bietjie hulle gat in raad gekry het. So, hoekom ek dit sê, is behalwe dat ons bemarking begin doen het vir die besigheidskole, kom ons agter die besigheidskool weet self nie om bemarking doen nie. So, want sy content, dis baie ironies, nee, it's baie ironies. Maar die inhoud is teorie. Dit gaan oor die kwalifikasie, die stukkie papier, nie die inhoud nie. En die enigste en die beste programme daar buite, en hier is die punt van my storie, is waar die privaat sektor saamwerk met die besigheidskool. So nou gaan kyk jy, en hoekom ek die Noordwes kan uitsonder, want hulle is vir my dinamies na opsig. Een van die beste leadership en agri kursusse, dis executive training, dis mega boere wat in rye staan om hierdie kursus te gaan doen, is in samewerking met Graan SA en Syngenta.
Een van jou beste mynbou kursusse, leierskap, is in samewerking met Exaro. En ons het nou so net daarom 'n jaar en 'n half gevat, maar ek het 'n kort kursus geskryf, is julle reg vir dit, hoe om 'n podcast te gebruik as deel van 'n sosiale media bemarkingsstrategie. Dus elke dag doen vir 'n lewe. Hy is goedgekeur. So ons is nou in partnership met Noordwes Universiteit gaan binnekort die kursus loods. Ja. Maar die probleem, ek spreek nou ek wil sê die post graad 12 probleem aan, want daar's nog steeds hierdie worsmasjien van hierdie BCom ondernemingsbestuur of die ou wat voel hy moet nou MBA gaan doen, en dan weet jy actually niks van besigheid nog steeds nie. Jy het 'n stukkie papier. En ek wil ook nie eers MBA's nok nie, want daar is dinamiese MBA's. Ek sê altyd die beste MBA's in die wêreld gaan gepaard met om jou hande vuil te maak. Jy gaan run die winkel op die campus, of jy weet, jy moet iets gaan verkoop of so aan. Maar Jacques, jy vat 'n punt raak wat ek weet nie of jy eers dit besef het nie, maar jy het nou 'n kort kursus geskryf oor hoe om 'n podcast in jou bemarking te gebruik, maar die realiteit is, sonder om jou bedryf te nok hierso, is dis waarskynlik 'n jaar of 2 van nou af redundant, want marketing is besig om nog meer en meer in 'n rigting te beweeg. In 'n gesprek wat ek en jy vroeër gehad het, waar net 'n audio podcast raak nie meer goed genoeg nie. Dit nou video en audio wees. Yes. Dit skuif. So die feit dat daar nou eers so 'n kursus is eintlik te laat. Ja, dit is 'n geldige punt. Kom ek sê dit so, jy's reg in die sin dat jy's reg. Onthou, ons is Suid-Afrika is 5 jaar agter met hierdie game. So ek gaan sê ja, in daai konteks wêreldwyd verseker. Maar die punt is, dis die geleentheid. Die besigheidskool is nie in staat, en geen is nie. En ek wil stories vertel van Gibbs, die gesprekke wat ek met hierdie ouens sê, wat vir my sê, hierdie is te niche. Te niche? Wat bedoel jy? Jy verstaan nie wat ek nou net hier vir jou gepitch het, ek sien nie. Jy het nie 'n klou wat 'n podcast is en hoe om te gebruik nie. Die enigste manier hoe tersiêre instansies gaan bybly, is hy moet saam met my in die privaat sektor, want ek weet, soos jy nou teregtelik sê, ons moet hierdie kursus kan verander elke jaar. Absoluut. Dis die enigste manier. So as jy praat van vinnig in die digitale wêreld, wat dinge baie vinnig beweeg, maar dit kom terug na die principles van Facebook gaan nie verander in die volgende. Ek wil sê, daar is levels van, ja, TikTok het ingekom, maar dit is die YouTubes, die Instagrams, die Facebook, e-mail. Die een ding, Albert, interessant is, hoe jy nou praat hier daai tyd my e-boek gekry het. Die een ding wat niemand oor praat nie. And by the way, dit het in die afgelope 10 jaar nie verander nie. Dit het net nog belangriker geword post-COVID, is e-mail marketing. En ek sê, niemand praat oor e-mail marketing, maar is die moeilikste vorm van bemarking. Want jy moet die regte e-posadres kry, en dan moet jy vir die regte e-posadres die regte content stuur. En dan moet jy, wat is jou strategie? So nou wil ons date om te convert. Jy weet, niemand praat daaroor nie. Onthou daai ek kry, bou jou list, nee, ek onthou dit, ek bou my blog, en ek het al gesien die krag van hoe jou e-mail list convert, maar hoekom ek sê post-COVID, want jy besit die bloody platform. Ons het gesien, Facebook cancel jou, Twitter cancel jou, so en dis persoonlik is, hallo Rudolf, in die e-mail. Daai dink jy praat hom. Daar's ouens wat sê, ja, ek het ouens al vir my oor die jare, want ek het 'n paar duisend met my blog, jy weet, en sê, ja, Jacques, ek weet, jy stuur nie net vir my die e-mail nie, maar dit voel of jy met my praat. Maar selfs WhatsApp ook deesdae, né? Yes. WhatsApp business. Jy stuur 'n WhatsApp uit en dis 'n 98% open rate. En daar's al hierdie goed wat geleer moet word. So ja, so skole daar buite partner met Maak My 'n Miljonair deur die Mos inisiatief. Jy moet absoluut. Jy moet die basics partners wat die entrepreneurskap gaan uitsorteer by jou skool, jy weet. So en die basics is nie in plek nie. Ja. Die basics is nie in plek en ek dink dit bly ons geleentheid, maar man, dis baie opwindend wat julle doen. Die hele stelsel is amper verkeerd to begin with. Dink gou aan 'n skool, ek het nou dag met Rudolf hierdie gediskus. Dink gou aan 'n skoolstelsel. Daar's 'n inkloktyd. Right? Ja, dan jy pitch vir 'n inkloktyd. Dan is daar 'n persoon wat jou 'n task gee vir die dag wat jy moet doen. Dan doen jy jou tasks, dan het jy 'n lunchbreak, dan het jy weer 'n uitkloktyd. As jy nie jou tasks doen soos wat dit moet nie, kry jy dissiplinêr. As jy goed doen, word jy gepromote na 'n volgende level.
klink dit nie vir jou soos employment nie? Dit is exactly employment. Die hele skool setup is 'n employment setup. Fabriek employment. Dis 'n fabriek. En om dan te kom, en ek kan sien partykeer as ek by die skole aankom, dis moeilik vir die skool of die onderwysers of die hoofde om dit te accommodate, want nou kom ek in met 'n ander tipe message wat heeltemal die teenoorgestelde is van hoe die skool se stelsel werk. Daar's 'n klok wat lui, daar's iemand wat 'n taak gee, daar's iemand wat 'n taak moet doen, jy weet, daai tipe goed is employment geriek. Dit is hoe employment is. Nou kom jy in met 'n hele aparte message, en dis moeilik om dit te accommodate in 'n stelsel wat so geset up is vir employment. En dit is hoekom skole soos die Mos inisiatief so great is, want hulle dink bietjie anders. Hulle kyk bietjie anders na hoe skool gedoen moet word, en dit create space vir iets soos 'n proper entrepreneurskap. Wel, of die Mos inisiatief daar van aanlyn. Weet nou kan jy wat jy daar kan doen, en julle doen dit reeds. Julle vat die manier van opvoeding na 'n next level toe. Jy weet, so daai is vir my opwindend, en dis waar digitaal weer inkom, die spoed waarteen jy inhoud kan aanpas en meet. Maar ek wil weer en ek wil beklemtoon. Jy weet, dit is my interessant dat ons het, ek laat julle met twee gedagtes, die toe ons terugkom, ons is lid van die Belgiese sakekamer, business chamber, en dan die Britse. Maar ek het eers die Belge gejoin, en as 'n storie, maar wat gebeur het, ou het op my pad gekom, toe ek nog in Londen was, Luke Louwel, hy sit daar in Antwerpen, hy die grootste private sakekamer in België, Wouka. En Wouka is 'n 20 miljoen euro 'n jaar besigheid. Syne. Die staat nie. 3000 SME-lede. En ek kry hom vir 'n koffie in Londen, en hy in die volgende, hy sê vir my, ek sê vir nou, daai 20.000, wat is jou, waar kom die gros van die inkomste vandaan? Toe sê hy, opleiding. En onmiddellik 70% van sy inkomste, so hulle 2 prokureurs wat lobbyist is, ek sê altyd, jy weet, ander manne wil net lobby. Jy moet lobby het 'n plek, maar nie, jy kan nie jou primêre funksie kan jy net lobby wees nie. So jy moet jy Eskom opdonder, maar dan moet jy nou 'n plan maak hieronder om werk te skep. So dis alright. Okay. So maar ek gaan nie verder aangaan nie. So ek wil toe met hulle pad stap, want ek wil weet watse opleiding gee julle vir SMEs wat daar 3000 lede is, want ek sê nou vir jou, dit bestaan nie in die skool nie, dit bestaan nie op universiteit nie. Dit bestaan nie. En die ironie is, the basics of business is nie rocket science nie. Ek verstaan nie hoekom word dit nie geleer nie. En dis nou weer waar die teoretiese nonsens inkom. En ek vat 'n boek ek wil aansluit wat jy vroeër gesê het, waar jy jouself bevind. En ek nou vir my vrou het baie meer betrokke geraak met die koffieshop. En ek sê vir jy moet gaan lees die e-myth. Gaan lees hom. Ek het iemand my boek gesteel, al my besigheidsboek is hier so binne in die bou. En die e-myth is dood eenvoudig. Hoekom is 80% van besighede sien hulle dinge? So wat ouens nie besef nie, is dat 80% van die oorblywende 20% sien hulle gat in die volgende 5 jaar. So niemand praat daaroor nie. So jy weet, dit is actually astronomiese failure rate in besigheid. Ons vergeet dit ook, nê. Baie keer sê, hoekom sukkel ek? Nee, jy's een van die, jy moet sukkel, want 90% van jou gaan dit nie maak nie. En struggle is deel van die leerproses, is die failing forward. Maar kan ek sê, dit is die algemene wanpersepsie van entrepreneurs. As ek vir iemand sê ek is 'n entrepreneur, dan sien hulle, Richard Branson, private jet, nice car, bla bla bla. Terwyl die werklike storie is, lê in jou bed nie aan en wonder, waar gaan ek genoeg geld kry om hierdie maand my mense te betaal? Absoluut. 3 die oggend. Gaan ek nog kliënte kry? Yes. Ek gaan 50 mense, soos Albert nou gesê het, gaan sien en net 5 gaan ja sê. Dis entrepreneurskap. Dis die heeltyd probleemoplossing, die heeltyd besig om uit te figure wat is die volgende move. Maar daar's 'n ongelooflike lekkerte daarin wanneer jy daai neet kraak, wanneer jy uitgefigure het hoe om daai 6de ou die 50 te oortuig, wanneer jy genoeg geld in het op 'n Dinsdag om Woensdag die salaris te kan betaal. En dit is wat entrepreneurskap is. Dit is vir 1% sit Richard Branson. En terug by jou e-myth, kyk, al die boeke wat daar is oor entrepreneurskap, het ek al
My vrou sal sê, ek mag nie sê gelees nie, want ek luister dit audio. Ek het dit geluister. En die een ding wat almal van hulle vir my ingemeen het, almal van hulle is geskryf in hoofstuk 20 van hulle storie het hulle begin. Niks van hulle is geskryf in hoofstuk 1 nie. En ek is nie noodwendig geskrywer nie, so ek gaan nie noodwendig 'n boek skryf eendag nie, maar as ek hoe sou ek 'n boek skryf oor hoofstuk 1 tot 20 van besigheid, nie 20 tot 40 nie, want dit is die nice storie wat almal glo dis hoe entrepreneurskap is. Entrepreneurskap is die eerste 20 hoofstukke wat hard is, wat harde werk is, wat moue oprol, vuil hande doen alles. Jy's nie die MD van jou company nie, jy's ook die persoon wat die koffie maak, jy's ook die persoon wat al die admin doen. En dis wat ek probeer doen het, toe ek my boek geskryf het, en baie mense het my gekritiseer omdat ek 'n boek op so jong ouderdom geskryf het, maar ek wou 'n real picture gee van hoe dit is van 0 tot die eerste miljoen. Nie, want al die boeke wat en daai lyk en is never pretty en dit lyk dieselfde. Al die boeke wat ek gelees het, soos jy sê, Rudolf, was nadat hy klaar 'n multimiljonair, biljonair was, toe skryf hy die boek. Klaar alles uitgefigure. En een van die miskonsepsies is dan, soos jy sê, dat almal dink entrepreneurskap is soos Elon Musk of Richard Branson of Robert Kiyosaki of Grant Cardone. En die realiteit is, entrepreneurskap is ook om slijm te verkoop by jou skool se snoepie. Entrepreneurskap is ook om karre te was. Entrepreneurskap is ook om 'n leerbel te maak met iemand se naam op. Ek meen, ons wenner hierdie jaar het R240,000 se turnover gedoen met slijm wat sy verkoop aan 'n snoepie. Ek meen, ons hoogste profit maak fudge blokkies en hy het R140,000 profit gemaak in 8 maande met fudge blokkies. Kyk, ons weet suiker is goeie besigheid. Ek meen ons weet nou die Coca-Cola hulle. ons tweede plek het in sy laaste maand R47,000 ingebring in leerbelde wat hy verkoop. En ek dink mense besef dit nie. Mense kyk na entrepreneurskap en dink dit moet hierdie massive besigheid wees in Sandton met 16 levels en CEOs en mense wat vir jou werk en so. En entrepreneurskap kan wees om foto's te neem van mense se karre of om 'n sticker te design of om jewelry te maak. En die punt is, hierdie kids maak meer geld met 8 maande se mentorskap as wat party mense doen na 10 jaar in hulle dayjob as 'n karier. So hoekom nie net daardie leap of faith vat en sê, ek kan ook 'n kar was, ek kan ook 'n muur verf, ek kan ook slijm bak in my kombuis en dit gaan verkoop aan 'n snoepie. Dit is ook entrepreneurskap. Daai is 'n verskillike belangrike punt, want ek dink die veral waar ouens wil besigheid begin. Ek onthou ook, ons het daai jare in Londen en ons is 5 Afrikaner buddies, ons is corporate animals, ons wil iets begin. En ons het in hindsight uit daai 5 ek enigste ou wat 'n besigheid eventueel begin het. Wat interessant is, maar ek kan terugkyk en sien hoe ons dit so oorgekompliseerd het. Ek het later 'n skoonmaakbesigheid. Ek het gespoor, dit sê is 'n mop en 'n bucket business. Dis nie, weet, commercial cleaning raak tricky, maar die punt was, ek het, my vrou het eendag vir my gesê, jy weet, terwyl jy nou besig is om 'n nuwe iPad te invent, hoekom gaan mop jy in die vloere nie? Want dit het door my pad gekom, en nou kom jy agter, nee, dit is nie sexy nie, hoef nie te wees, in matter of fact, dit moet nie sexy wees. Al in die begin. Absoluut. En dis nie, en jy begin nie noodwendig by jou passie ook nie, jy begin wat die angel aan die gang kry, en van daar af. En dit is wat ons vir die kids sê as ons by die skole gaan praat. Ons sê vir hulle, dit is moontlik, jy kan dit doen, dit hoef nie 'n massive ding te wees nie, begin by R0. Ek sê vir almal van hulle, niemand moet investment begin by R0. As jy 'n besigheid van R0 af kan start up en hy werk en hy maak vir jou inkomste, dan weet jy kan van daar af verder gaan en dan finally vat verantwoordelikheid vir jou eie toekoms. Maak die besluit vandag om te sê, ek gaan aksie neem en ek gaan hierdie ding maak werk. En dit is ons message by die skole en ons challenge die kids, hoërskool kids op dit en sê, jy kan dit doen, dit is moontlik. As ons dit kan doen en wat ek nou doen, is ons vat nou die nuwe jong entrepreneurtjies saam skole toe. Hulle praat nou by die skole. Ek het in die begin gepraat, maar dis nie my goal om, jy weet, by skole te praat totdat ek 50 jaar oud is nie, of jy weet, 100 jaar oud is nie. Die look gaan nie werk op 100. Ja, dalk is die lang hare ook nie meer daar nie, jy weet. Rooi skoene gaan ongemaklik. En ons ek vat die rolstoel toegang.
Hoopelik Is die stage rolstoelvriendelik? Hoopelik met daar is 'n helikopter so jy land pas sommer op die veld reg by waar jy Is alweer daar. en ek vat hierdie hoërskool entrepreneurs nou saam en hulle teach ander hoërskool entrepreneurs en dalk bring dit ons terug by die begin waar jy gevra het, hoe is hierdie scalable? Hoe maak ons 'n groter verskil? En ek dink Rudolf het dit baie goed gesê toe hy gesê het, jy weet as daar 10 hoërskool entrepreneurs gecreate kan word, kan hulle soveel mense hire wat 'n inkomste kan genereer wat weer vir hulle kinders kos en klere kan koop en education kan koop en die doel is om eventually daai groot impak te maak en hoe ons dit gaan doen. My droom, my visie is om hierdie wenners van elke jaar se Maak My 'n Miljonair kompetisie te equip om nou by skole te gaan praat. En 5 jaar van nou af is daar 5 millionaires at 22s wat gaan na skole toe reg oor Suid-Afrika en hierdie talks doen by skole. En dit is hoërskoolleerders wat ander hoërskoolleerders leer oor entrepreneurskap. Peer. Dit is die antwoord en that's the goal and ek dink that's the dream en ek dink dit is hoe ons entrepreneurskap in skole gaan reform in Suid-Afrika. En waarvan hy nou praat is maar basies hoe om 'n besigheid te skaal. So hy sy besigheid skaal deur nog ouens te kry om te praat, maar al 20 die top 20 kinders in hierdie jaar se kompetisie moet eintlik die volgende stap van hulle journey is hoe om hulle besighede te skaal sodat hulle nog 10 mense kan betrokke kry by hulle besighede en dit net kan groei. En dit is, ek dink dis een van die grootste dinge waarmee baie entrepreneurs stoei. Jy het nou gepraat van die failure rates van 80%. Dit is die rede hoekom almal fail, is want hulle werk in hulle besigheid. So dit eintlik net vir hulle self-employment geskep. Ja. Hulle werk nie aan hulle Hy besit 'n job. Hy besit 'n job, presies. So hulle kry nie dit reg om te gaan van, okay, ek het nou my hande vuil gemaak, dit is wonderlik en ek kry nou inkomste en dinge gaan goed, maar om dan te sê, nou moet ek dinge in plek sit, mense in plek sit om daai te kan vorentoe vat, so ek kan uit Daai proses en sisteme is 'n ander vaardigheid en ek dink jy sla die spyker op die kop en ek dink ek wil dit saamvat daarso ons gaan nou want ek wil nou spot jy het 'n vakbond vergadering. Wat ek dit sê? ek het nou nie skepping hier so vanmôre ek het nou die vriendelike ene gedoen. Die en ek dink dis weer daai van die basics moet in plek wees. Soos jy sê ek's mal daaroor in terme van verkoop jou slaim. En dis waar jy begin. Maar nou praat ons van daai jy begin gesê luister jy bevind jouself jy's nou uit 'n start-up uit. Daar's 'n skill set om te scale. Nou moet jy bestuur in plek kry, prosesse en sisteme. En ek sê altyd vir ouens so ek nou gaan jy next level, nou wil jy gaan noteer. Ek sê jy het 3 tipe CEOs. Jy het 'n start-up CEO, jy het 'n scale CEO en jy het 'n list CEO. Dis 3 verskillende skill sets. Ja. Ons dink weer eens entrepreneurskap is ek entrepreneur is moet ek kan scale. Nee, ek moet 'n goeie accounting service hê wat ouens of partners hê wat my kan help om te sê, kom ons gaan kyk 'n bietjie hoe lyk jou prosesse en sisteme. And by the way, weet jy moet dit in plek hê. So dis weer daai goed wat ek wil sê die besigheid, die basics wat nie in plek is in training en dan trek ek terug na SMEs toe in Suid-Afrika, in Engeland waar is daar's 'n plek. Dis hoekom ek podcast luister. Dis hoekom en ek early adopter, ek luister al 10 jaar podcast. Dis my, en nou sit YouTube, en nou sit TikTok selfs, nou sê TikTok, ek soek my snippets, want ek wil weet waar is die stukkies goud die hele tyd, en is besigheid, maar dis hoe ons leer, dat ons kan toepas, want ons gaan dit, jy gaan dit nie by die executive 6 maande kursus by 'n besigheidskool kry nie, gaan ook goeie netwerk, dit is, en ek dink het was Seth Godin wat gesê het, wat bedoel jy wil $150,000 betaal vir jou MBA om te netwerk. Ek kan vir jou baie goedkoper laat netwerk. Jy weet sonder dit. En ek kan jou actually iets leer. So anyway, so daai is ek dink ons het groot gaping. Is 'n goeie begin. Ek dink in terme van entrepreneurskap opleiding is daar's nog 'n ver pad om te stap, maar dis opwindend. Dit is opwindend. Ek's baie positief vir die toekoms van Suid-Afrika. Ek meen wat ons nou doen saam met die Mos inisiatief en die Maak My 'n Miljonair projek. Hierdie entrepreneurs is die toekoms van ons land en hulle gaan die groot besigheidseienaars wees 10, 5, 10, 20 jaar van nou af. So ek dink ons het 'n bright future. As ek kyk na die kwaliteit van hoërskool entrepreneurs wat ons het,
dink ek het ons 'n amazing toekoms wat vir ons voorlê in Suid-Afrika. Ek's baie positief. Ek ook. Manne, dankie. Ek sal nog lank met julle gesels, nou baie lekker hierdie. Dankie vir julle tyd, wel gedaan. Se hoogtepunt dink ek van 2023 en is in Afrikaans man, dit is nou ekstra spesiaal. Dankie, het was lekker om 'n bietjie saam te kuier en veral oor hierdie onderwerp is ek dink iets wat ek en Albert al twee leef, eet, slaap dit. Dit was mos nou lekker. Dit was mos lekker. Mos lekker. Dankie dat jy geluister het. Besoek asseblief ons webwerf by www.klipkouers.com. Teken sommer in sodat ons jou op hoogte kan hou. Baie belangrik, gaan luister na ons ander potgooi reeks en episodes op Spotify, Apple Podcasts of YouTube. Baie belangrik, as jy hou van wat jy hoor, los asseblief 'n resensie sodat ander lekker mense soos jy van ons episodes te hore kan kom. En kom volg ons op sosiale media. Soek net vir Klipkouers op Facebook, Instagram, Twitter, TikTok en natuurlik LinkedIn.